Graag, ons kyk dan nou nog een paar gelijktijdige vergelykings, waar ons dan ook met breuke gaan werk, en nou kan jy kies enige methode wat jy wil gebruik. As jy nou gaan kyk na die eerste een, sal jy sien nie jou x'se koëffisiënt of y is dieselfde nie. So jy moet nou een van hulle dieselfde maak as jy eliminasie wil gebruik, en daarom gaan ek besluit wat een is die makkelijkste om te verander, so ek kan my x'se allemaal na 4 toe vat, dan beteken dit ek moet net daar met 2 maal, of ek kan my y's allemaal na 15 toe vat, maar dan beteken ek moet hierdie vergelijking met 5 maal en hierdie een met 3. Albei is reg, maar ek gaan dan die kortste pad vat, en ek maal vir nummer 1 dan met 2, sodat my x dieselfde kan wees. So 2x maal 2 is 4x, omdat alles word nou met 2 gemaal. Min 3y maal 2 is minus 6y. 10 maal 2 is gelijk aan 20, en dit geef my my derde vergelijking. Nou kyk ek weer na my koëffisiënte, nummer 2 en 3. Nou is x se koëffisiënt dieselfde, hulle het ook dieselfde teken. So ons trek hulle nou af, so 2 minus 3. 4x minus 4x is dan 0. Dan kry ek 5y minus minus 6y, wat 'n plus 6y gaan word, so dis 11y. En 42 minus 20, wat gelijk is aan 22. Deel met 11 en my antwoord is 2. Stel my 2 dan terug in enige van die vergelykings in, kom sit hom sommer daar in 1 in, dan kry ek 2x minus 3 maal 2 is gelijk aan 10. So 2x minus 6 is 10. Die 6 gaan ek dan bytel aan die ander kant, so ek kry 16, en dan deel ek met 2 om vir x te kry, so x waarde is gelijk aan 8. Goed, by nummer 3, daar denk ek gaan ek eers ontslaar op van die breuke. So ek gaan in die eerste plek van nummer 1 vat en nummer 2 en ek gaan eerst die breuke wegkry. So ek vat 1 en ek maal hem dwarsteen met sy KGV wat 15 is. So 5 het ek met 3 gemaal, so ons gaan daar ook met 3 maal, dis dan 3x. 3 het ek met 5 gemaal, so ons maal daar met 5 en kry ons 5i. Dit noem ek dan vergelijking nummer 3. Dan gaan ek dieselfde doen met hierdie eniekie. Om hom weg te kry, gaan ek dan sê 2 maal met 8 wat my KGV is. 4 is met 2 gemaal, x maal 2 is 2x. Hier het ek met 4 gemaal, so skryf 4i. En minus 1 maal 8 is minus 8. En dis dan my vierde vergelijking. Sorg altyd dat jou x en y net onder mekaar staan. Goed, nou is nie die x dieselfde en ook nie die y nie. So daarom gaan ek weer gebruik maak van my methode om dit dan nou dieselfde te maak. So in die eerste plek gaan ek so my besluit om my x dieselfde te maak, maar dit wil nou kry die KGV van 3 en 2, dis 6, ons gaan hulle altoe na 6x toe vat. So ek vat van nummer 3 en ek maal hom met 2 om hom by 6x te kry. 3x maal 2 is dan 6x en 5y maal 2 is 10y. Dit is dan vergelijking nummer 5. En dan vat ek vergelijking 4 en ek maal hom met 3 om 6x te kry. 2x maal 3 is dan 6x. En dis gelijk aan 4i maal 3 wat 12i is, en minus 8 maal 3 wat minus 24 is, en dis dan my 6de vergelijking. Nou is my x dieselfde, so 1 hulle het dieselfde teken, so ek gaan aftrek, nummer 5 minus nummer 6, 6x minus 6x is dan gelijk aan 0 aan hierdie kant, 10i minus 12i geef ons minus 2i, en onthou, daar staan eintlik 'n plus 0, nee, so ons het 0 minus minus 24, so dit word 'n plus 24. En nou kan jy net vir y uitwerk, so die y gaan daai kant toe, is gelijk aan 24, deel met 2 en ons kry y se waarde is gelijk aan 12. En nou gaan ons hom terugstel, ons sit hom sommer in nummer 1 in, so kry daar x op 5, is dan gelijk aan 12 op 3. So dit wil sê, x op 5 is dan gelijk aan 4. En nou kan ons net maal met 5 om vir x alleen te kry, so x is 4 maal 5, en dit geef my 'n waarde van 20. By nummer 2 is ook nie die y's of die x dieselfde nie, so jy moet kies, ek gaan sommer weer my x dieselfde maak, en dan kan ek optel, en ek gaan hulle al twee dan nou na die KGV van 4 en 3 toe vat, wat 12 is. So om hierdie 12 te kry, moet ek maal met 3. So ek gaan nummer 1 maal met 3. 5i maal 3 gee dan vir my 15i. 4x maal 3 gee vir my 12x. En 9 maal 3 gee vir my 27. En dit is dan my derde vergelyking.
En dan vat ek vir nummer 2 en ek maal hom met 4, want ek wil graag 'n 12 eks daar hê. So as ek daar maal met 4, kry ek 4 y maal 4 is 16 y. Min 3 x maal 4 is min 12 x. En 32 maal met 4 gee dan vir ons 128. En nou gaan ek hierdie twee vergelykings by mekaar plus. So ek optel, kry ek dan 31 y, daar is 0, en dan tel ek hierdie by mekaar, 8 is 15, 3 en 2 is 5, so ons kry 155, en dan deel ons met die 31, om dan vir y alleen te kry. En dis gelyk aan 5. En nou vat jy 5 en jy stel hom terug in enige een van jou vergelykings in. Ek gaan hom sommer nummer 1 instel. Dan kry ek 5 maal 5 plus 4x is dan gelyk aan 9. Daai 25 gaan ek dan aan die ander kant aftrek, so ek kry 9 minus 25. Dit gee dan vir ons min 16 en dan deel ons met die 4 om vir x te kry, so x is gelyk aan minus 4. Goed, ons laaste voorbeeld, daar het ek 1 en 2. Hier kan ek sommer dadelik by mekaar tel, want dit gaan my y's laat uitkanselleer, so ek gaan nie hier my KGV wegkry nie, ek tel vir 1 en 2 by mekaar. 1 op x plus 1 op x gee vir ons 2 op x, daai maak som 0, en 1 plus 9 is 10. En dan maal ek net met die x om vir die noemer weg te kry, en dan deel ons met 10, so x is dan 2 tiendes, of dan nou ander sinds 'n vijfde. En daai 50 gaan ek dan terugstel binne in my som in, so kom ek stel sommer weer nummer 1 in. Ek kry dan 1 op 'n vijfde, plus 1 op y is gelyk aan 1. So 1 gedeeld deur 'n vijfde word net 5 plus 1 op y is gelyk aan 1. Ek trek die 5 af aan die ander kant, ons kry minus 4, en ons maal dan met y om vir die noemer weg te kry, so ons het min 4y, en ek deel met die min 4 om vir y te kry, so my y is dan gelyk aan minus 1 op 4. Goed, jy kan dan vir my volgende oefening doen, wat handel hier oor, en jy kan dan kies of jy substitusie of eliminatie wil gebruik, soos ek sê, vir my is eliminatie makkeliker, so ek gebruik dit eerder.